almal. Hardy van der Berg hierso, eienaar van daardie ranch. Ek wil net vir ieder en elk wil ek net sê voorspoedige nuwe jaar, voorspoedige 2025. Alle blessings wat na julle kant toe kom, mag hierdie net een wonderlike jaar wees vir julle. Mag julle sakke en sakke vol vis vang. Maar ek wil net weer eens sê, niks is moontlik sonder ons hemelse Vader nie. Ons moet hom altyd aan ons kant hou en mense, as ons nie die Here aan ons kant het nie, is niks moontlik nie. Ok mense, iets wat ek vandag wil doen, wat daar word baie vrae gevra. En baie keer wat mense nie verstaan nie, jy kan 'n persoon oor 'n foon verduidelik hoe om 'n bait presentation te doen vir 'n spesifieke plek. Maar hoe 'n mens dit sê en hoe die persoon hengelaar dit toepas, is baie keer twee verskillende goed. So vandag wat ek wil doen is die afgelope ruk wat ek Arrie se dam gehengel het, en julle kan dit in enige dam toepas. Dit is net hoe ek dit doen. Wil ek net vir die mense by Arrie se dam wys hoe ek die afgelope ruk die vis vang daar. En so ja, kom ek wys julle wat ek maak. Ek het sommer nou klaar mieliebompies klaar voorberei vir die oefening, maar kom ek wys julle net my strop waarmee ek hengel daarso. En ek hengel net een hoek daar. So wat ek hengel daar is 'n size 2 hoekie. Ek het so 'n bietjie uit nommer 1 uitgehardloop, so ek het die kleinste hoekie gevat. 'n 8 pond hoeklyntjie wat 12 cm lank is. Ek hengel 'n skaglyn van 30 cm vir sensitiwiteit, as die vis die aas optel. En dan waarmee ek baie lief is om te hengel, want omdat ek baie lief is om sagte voer te hengel, hengel ek 'n sprientjie met 'n M0 gewiggie op 'n link wat ek vir myself maak. So dit lyk nou 'n baie groot hoe kan ek sê, as jy die gewig en die spring bymekaar vat, dan dink jy nee, dit is 'n baie baie swaar presentation, maar trust my, dit werk. Jy kan 'n baie sagte voer hengel. Ok, so wat ek vandag wil doen is, kom ek wys vir julle hoe ek Arrie se dam hengel op my twee stokke. Ok, right. Wat ek doen is op die een stok, ek vat 'n garlic floatie, 'n wit garlic floatie. En dan sal ek hom skienhoek. Ek haak hom baie baie fyn. So ek sal hom inhaak. Trek hom terug op die steeltjie. As julle daar kan sien. En dan wat ek dan sal doen is, dan sal ek soos 'n cavity in die bolletjie druk. Dan vat ek my hoekie en ek druk hom terug in die cavity. Net dit mense. Dis nie te sê groot aas vang altyd groot vis nie. Ek het al groot vis gevang op die kleinste aas moontlik wat jy kan kry. Ok, kom ek wys gou vir julle wat doen ek op die ander stok. Weer eens sal ek klein floutietjie vat as wat ek kan. Weer eens het 'n klein floutietjie. En ek sal hom geer met skilpad. Weer eens, haak hom baie fyn deur, trek hom terug tot op die steeltjie, soos dit. Maak weer 'n klein cavity bo in die bol. Druk hom terug en that's that. Onthou mense, hoekom bo in die bol? Sodra jou aas op die bodem kom, sal julle sien, dis die effek wat hy gaan hê. Hy sal so op die bodem gaan lê. Altyd jou swaarste gedeelte van jou, met jou gewig, gaan lê hy so op die bodem. So as jy 'n bietjie silt en goeters het, dan sal die swaarste gedeelte altyd in die silt gaan lê. Ok, right. So wat ek dan doen op die een stok, ek vat skilpad, my banana wintergreen met iets spesiaal agter hom, sal ek hom oor die float in die cavity, sal ek hom sit, sal hom so 3 streepietjies so gee, en hom maar net so sit. So sien jy, daar's die, soos julle kan sien, daar is Skilpad binne bo op die float. Vir een of ander rede is Arrie se dam baie baie lief daarvoor. Dan sal ek my ander stok vat. En ek is nie skaam, mense, om dip te gooi nie. Ek sal baie gooi oor die float. Smeer hom oor die bol. Soos julle kan sien, hy maak hom baie baie mooi. Wat ek dan sal doen is, saam met die skilpad sal ek Jawbreaker oor hom sit. Maar ek gooi dit nie oor die float nie. So ek sal die Jawbreaker vat, ek sal dit oor dit smeer. Ek is nie skaam om dip op te gooi nie, mense. Jy doen wat jy wil, maar dis hoe ek dit doen by Arrie se dam en dit is hoe ek baie baie mooi en groot vis kry op Arrie se dam. En dit is, ek wil maar net vir die mense gewys het by Arrie se dam. My produk is baie sterk, mense. As julle hier toepas wat ek doen by Arrie se dam en wat gebeur het die 23ste Desember toe ek daar gehengel het, mense wat na my toe gekom het, glad nie my produk geken het nie, met vertroue my produk by my aangekoop het, sommer langs die water, en hulle het begin visvang. Hulle het gesukkel om vis te kry, ek het vir hulle gewys wat om te doen. Hulle het dit toegepas, nie 2 mense nie, 3 mense, en hulle het begin visvang. So asseblief mense, ja, ons almal weet as daar 'n nuwe produk uitkom. Ja, dis net nog iemand wat op die mark kom en iets probeer doen. Mense, ek is nou al baie jare wat ek eksperimenteer met dips. Dan sal die mense vra, ja, maar hoekom nou? Hoekom nie daai tyd nie? Want dit was nog nie my tyd gewees nie. Die Here het my nou gesê, aan my 'n teken gegee en vir my gesê, dis nou jou tyd. Doen dit nou. Mense, gaan in die winkels in, maak my produk oop, ruik my produk. Baie gekonsentreerde produk, baie sterk produk en 'n baie goeie produk. As jou winkels dit nie aanhou nie, is julle welkom om my te kontak. Vra julle winkels om my te bel, bestel my produk, kry dit in. Of julle kan aanlyn dit bestel by www.fisheagletackle.co.za. Hulle het ook nou 'n special, as jy my produk koop, R100 en meer, kry jy 1 kilogram voer gratis by. So mense, gaan op die lyn, gaan bestel jou produk vandag, wees oortuig, julle sal nie teleurgestel word nie. Die produk vang vis. Ek is op Facebook, mense, julle kan my net gaan search Harley van der Berg, gaan asseblief follow my. So ook YouTube, gaan like en subscribe, hit the notification button, mense. Baie groot dinge is op pad vir die produk, baie baie groot dinge, exciting dinge. Dan wil ek ook net vir EA Blitz Angling baie baie dankie sê vir my intro wat hulle vir my gemaak het. Mense, gaan follow daai mense. Hulle doen 'n baie baie goeie werk in die hengelbedryf. Goeie video's wat hulle maak. Tans soos ek die video nou maak, is een van my nuwe jong junior ambassadeurs, Duncan. Hulle doen baie baie goed nou by Olifant Snack Dam. Hou die spasie dop, die video is op pad. Hulle gaan dit maak. Kom ons hoop hulle sal dit teen môre, soos ek nou hier praat, môre sal hulle die video geplaas hê en dan kan julle sien die produk werk oralste, mense. My sê is #GoBigOrGoHome, #WeesOortuig. Geniet dit, mense. Alright.